Johannes 3 vers 5. Jesus antwoord: Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. As iemand nie gebore word uit water en gees nie. Alles het ontstaan deur Christus Jesus. Die woord verklaar so. Maar vir die mensdom spesiaal, hierdie groot kosbare genade, naamlik wedergeboorte. Romeine 11 vers 36, want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Om aan die koninkryk van God deelname as familie te mag beleef in die beeld en gelykenis van God, word alleenlik aan die mensdom toebedeel. Dit gebeur alleenlik deur die feit dat jy 'n natuurlike uit water geboorte via 'n baarmoeder gehad het en later in die raadsbesluite van die Allerhoogste in die Christusorde van sake ook 'n geesgeboorte deelagtig sal wees deur die Heilige Gees. Geesgeboorte of wedergeboorte kan alleenlik deur Jesus Christus se Gees aangebied word. Geen ander kan wedergeboorte bedien in die koninkryk van God in nie. Daarom kom die Gees van Christus ons swakheid en geloof te hulp, sodat ons ontwaak uit die slaap van die dood en ons siele lewend word vir ons nuwe skepsel geestelike lewe in Christus. Die realiteit van ons kindskap by Vader in Jesus Christus ons Verlosser is om op reis te gaan van ons adamitiese doodsheid na ons Christus lewendheid, van vernederde liggaam na verheerlikte liggaam, van tydelike liggame wat tempels van die Heilige Gees nou is, na huis van die Vader in hemelse plekke. God self kom by ons woon.